Vir die res van hierdie week het ons 'n sterk afse laagdrukstelsel wat beweeg oor die suide van Namibië. Teen Saterdag verswak die stelsel en bring ook reën vir dele van die Noord-Kaap en Noordwes, maar andersins is dit meestal droog oor Suid-Afrika met slegs ligte reën oor die suide en ooste en meeste van die reën saam met hierdie afse laagdrukstelsel wat sal val oor die suide van Namibië met meer as 100 millimeter reën moontlik tussen Mariental en Keetmanshoop wat kan lei na wyd verspreide oorstromings. So hier is die donderdag weervoorspelling. Oornag tot donderdagoggend kan daai afse laagdrukstelsel nog swaar reën bring vir die suide van Namibië. Dit is aanvanklik mistig oor die suide van Suid-Afrika, in KwaZulu-Natal, die Hoogveld en op plekke in Limpopo. Dan teen die middag het ons 'n koue front wat suid van die land verby beweeg en ligte reentjies bring vir die suide van die land, maar swaar reën en donderbuie steeds moontlik oor die suide van Namibië met verspreide tot wyd verspreide reën en donderbuie moontlik. Ligte reën soos genoem vir die suidkus en die aangrensende binneland. Plek kan 'n paar druppels reën ook val oor die Oos-Kaap met ligte reën in KwaZulu-Natal wat verspreid sal raak oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal en ligte reën wat ook kan val oor dele van Mpumalanga en Limpopo. Nou meestal ligte winde word verwag oor Suid-Afrika met 'n matige tot fris suidweste wind wat later sal waai langs die kus van die Oos-Kaap. Noordooste winde waai sterk oor Botswana en Namibië en veral sterk oor die suide van Namibië met 'n suidooste wind wat fris waai rondom Kaapstad en suidewinde wat fris waai langs die kus van die Noord-Kaap. In die Wes-Kaap is dit aanvanklik mistig oor groot dele van die provinsie, later 'n lieflike sonskynmiddag in die weste, waar temperature die middel 20 sal bereik. 'n Suidooste wind tel op rondom Kaapstad. Andersins is dit aanvanklik mistig oor die res van die Wes-Kaap, later gedeeltelik bewolk. Dit bly koel met maksimum temperature onder 20 en ligte reën wat kan voorkom rondom die suidkus en die aangrensende binneland. Aanvanklik ook mistig in die Oos-Kaap, later gedeeltelik bewolk met 'n paar druppels reën wat hier en daar kan val en dan 'n suidweste wind wat fris waai tussen Port Alfred en Port St Johns. In KwaZulu-Natal is dit aanvanklik 'n mistige oggend met reënbuie die oggend hoofsaaklik oor die noordoostelike gebiede, veral oor die noordelike kus, later gedeeltelik bewolk met temperature in die lae tot middel 20s, 20 die middag in Newcastle en Vryheid. Aanvanklik koel en mistig oor Mpumalanga, later gedeeltelik bewolk. Dit bly koel teen die middag oor die Hoogveld met temperature onder 20 grade, maar gemaklik in die Laagveld van Mpumalanga en Limpopo. Dan verwag ons ligte reën wat kan val rondom die plateaurand en in die Laagveld van Limpopo. Andersins meestal sonskyntoestande in die Bosveld met temperature in die lae tot middel 20s. Aanvanklik 'n koue oggend in Noordwes, later gedeeltelik bewolk met temperature net so rondom 20 grade. In die Noord-Kaap sal dit winderig wees in die weste, 'n koue oggend aanvanklik in die suide met net een die oggend in Sutherland. Dit bly droog met meestal sonskyn tot gedeeltelik bewolkte toestande. Dan in die Vrystaat verwag ons aanvanklik 'n paar miskolle. Dit is koud die oggend, later gedeeltelik bewolk en dit bly koel tot koud met temperature onder 20 grade. In Gauteng sal dit ook droog wees, gedeeltelik bewolk en koel met maksimum temperature onder 20, net 18 die middag in Johannesburg. Dan oor die suide van Namibië verwag ons swaar reën en donderbuie, net 18 die middag in Keetmanshoop, 20 in Mariental. Dit is koud hier oor die sentrale gedeeltes as gevolg van die afse laagdrukstelsel, 0 die oggend in Umururu, later net 15 met 'n noorde tot noordooste wind wat fris tot sterk waai oor die oostelike gebiede. Teen Vrydag sien ons steeds so afse laagdrukstelsel wat swaar reën bring vir dele van Namibië en Botswana. 'n Aanlandige vloei van lug bring nou koeler weer en ligte reënbuie vir KwaZulu-Natal en die ooste. Dit is warmer hier in die suidweste en teen Saterdag 'n lieflike 25 wat verwag word in Kaapstad. Dit is nou winderig oor die grootste gedeeltes van die land teen Saterdag, ook heelwat koeler in die noordooste met temperature net so tussen 15 en 20 grade en reënbuie wat nou ook die noorde van die Noord-Kaap en Noordwes kan bereik. Alles al van my af, geniet jou donderdag, tot weersiens by jou gunsteling weerdiens.